Dat die Here ken nie wat aan hom behoort. Prys sy wonderlike naam. Halleluja. Jy kan maar hardloop, jong man. Jy kan maar hardloop, jong vrou. Moeder, vader, vriend, luisteraar. Jy kan maar hardloop. Halleluja. Maar luister. Halleluja. As jy nie aan hom behoort nie, sal jy nie wegkom nie. Halleluja. As jy die merk nie op jou voorhoof het nie, as jy nie verseël is met die seël van die Here op jou voorhoof, dan sal jy dit nie maak nie. Hardloop, kan jy maar hardloop. Halleluja. Die dood sal jou in die hande kry. Luister, God spaar nie eens hulle wat voorgee, hulle is kinders van die Here nie. God spaar nie eens hulle wat vanaand in die kerk sit nie. God spaar nie eens vir hulle, halleluja, wat speel met sy genade nie. God spaar nie eens vir hulle wat wil range het en sê ek is 'n pastoor, ek is 'n dominee, ek is halleluja priester, halleluja, ek is 'n leraar, ek is 'n dit en ek is 'n dat. Halleluja. God spaar nie eens vir hulle vanaand nie, want luister, is hulle wat die merk van die Here op hulle voorhoofde het vanaand. Halleluja. Luister, God gee opdragte, nie net aan die 6 manne met die oop en blote swarte nie. Hy gee opdrag aan die sprinkane, hy gee opdrag vanaand, halleluja, aan die skerpioene. Hy sê gaan en eet, gaan en verniel, gaan en verwoes. Hy sê gaan, halleluja, los die groen grasse, los die groen blare, los die bome, los alles, halleluja, gaan na hulle wat vanaand nie die merke van die Here op hulle voorhoofde het nie. Gaan na hulle wat vanaand die Here verstoot het. Gaan na hulle wat vanaand sê, ek het nie lus vir die Here, ek het nie nou tyd vir die Here, as jy nou my tyd nie, ek is nog jong, ek wil nog die wêreld geniet, ek wil nog die dinge aan die wêreld wil ek geniet, as jy nou my tyd nie, gaan vir hulle. Gaan vir hulle wat my profete, halleluja, doodmaak. Gaan vir hulle wat my kinders uitroei. Gaan vir hulle, halleluja, wat vanaand, halleluja, my kinders verniel. Halleluja, gaan vir hulle vanaand, prys die naam van die Here, wat my kinders, halleluja, agterna sit om hulle dood te maak. Gaan vir hulle vanaand, halleluja, sê die Here, prys sy naam. Gaan vir hulle. Prys die naam van die Here. Halleluja. God gee die opdrag vanaand, halleluja, aan die sprinkane. Hy gee die opdrag aan die skerpioene. Hy gee die opdrag aan die manne met die oop en blote swarte. Hy gee die opdrag aan die pestsiektes. Hy gee die opdrag, halleluja, aan kwale. Hy gee die opdrag, halleluja, om dood te maak hulle wat die, halleluja, die seël van die Here die vanaand op hulle se voorhoofde vanaand het nie. Hulle wat, halleluja, die Here verstoot, hulle wat hulle rug op die Here draai, hulle wat vanaand sê weg met Jesus, gee my die wêreld, hulle wat vanaand sê, halleluja, ek nodig nie die Here, ek het my kerk, ek nodig nie die Here, ek het dit wat ek het, halleluja, ek lewe vir die wêreld, halleluja, hulle wat vanaand sê, halleluja, ek nodig nie die Here vanaand nie. Gaan vanaand vir hulle, halleluja, wat vanaand sê, die Here is nie in my budget nie. Die Here is 'n deel van my lewe nie. Die Here, ek stel nie belang in die Here. Ek stel nie eens belang in die kerk nie. Hoe gaan ek vanaand belangstel in die Here vanaand? Halleluja. Ek is 'n sangoma. Ek is 'n toordokter. Ek, halleluja, ek stel nie belang in die Here. Halleluja. Ek is vanaand, halleluja, nie lus, halleluja, vir die Here vanaand nie. Halleluja. Luister moeder, luister vader, u wat vanaand redeneer soos u redeneer vanaand. Ek wil vanaand vir u sê, halleluja, as dit bevind word dat jou naam nie geskryf is in die boek van die lewe, dan gaan jy in die poel van vuur gewerp word, in die helse vuur. As dit bevind word dat die werk van die Here vanaand nie op jou hoof is nie, op jou voorhoof is nie, luister, halleluja, ek wil jou vanaand waarsku, ek wil vanaand vir jou sê, halleluja, die dood is op pad. Ek wil vanaand vir jou sê, halleluja, die pes is op pad. Ek wil vanaand vir jou sê, halleluja, die pyniging is op pad. Ek wil vanaand vir jou sê, halleluja, die tyd is besig om uit te loop. Ek wil vanaand vir jou sê, halleluja, daar's nog vir jou vanaand hoop. Wie se werk, jong man, loop jy meer rond vanaand? Halleluja. Wie se werk dra jy op jou voorhoof vanaand, jong meisie? Moeder, vader, vriend, luisteraar, luister, die woord van die Here sê, God sal nie op jou afkom tensy hy jou nie gewaarsku het nie. Hy sê Psalm, halleluja, die halleluja, die woord van die Here sê, hy sê vanaand, halleluja, God wil nie hê dat jy vanaand verlore moet gaan nie. Jong meisie, maar jy moet die ewige lewe kan beerwe vanaand, halleluja. God wil hê hy het jou geskape om saam met jou te wees. Hy het jou geskape sodat jy saam met hom kan wees. Halleluja. Maar dis nie almal wat sal ingaan nie. Halleluja. As nie hulle, die Bybel sê, hy sê dis nie hulle wat sê Here, Here, wat die koninkryk van God sal ingaan nie, maar hulle, halleluja, wat hom aangeneem het vanaand, hulle wat vanaand, halleluja, die merke van die Here op hulle voorhoofde het, dis nie hulle wat sê, halleluja, maar halleluja, Here, Here, wat in sal gaan nie. Wat beteken vanaand, halleluja, as jy God, halleluja, dien vanaand, halleluja, met, halleluja, valse harte, al jy dien die Here vanaand, halleluja, sonder, halleluja, rede, of jy dien die Here vanaand, halleluja, prys sy wonderlike naam. Halleluja, prys sy wonderlike naam met emosies. Al jy dien vanaand die Here valslik, luister vanaand, halleluja, jy, halleluja, jy kan nie God en Mammon saam dien nie vanaand, halleluja, jy kan nie God en die duiwel wil saam dien nie, 'n bietjie in die wêreld en 'n bietjie by Jesus, 'n bietjie in die kerk en 'n bietjie by Jesus. Luister vanaand, halleluja, waar staan jy vanaand, halleluja, wie se merk het jy op jou voorhoof vanaand? As dit die merk van die Here of is dit die merk van die duiwel vanaand? Prys die naam van die Here, halleluja. Ek wil afsluit, wie se merk het jy vanaand op jou voorhoof? Moeder, vader, vriend, luisteraar, u wat na my stem kan hoor vanaand, wie se merk het jy vanaand op jou voorhoof? Prys sy wonderlike naam. Halleluja. Lazarus sterwe. Prys die naam van die Here. Jy sien, wanneer jy die Here insterwe, dan beteken dit jy die merk van die Here op jou voorhoof. Sterwe jy die dood van 'n dwaas, dan beteken dit vanaand jy die merk van die duiwel. Halleluja. En net nog gesê het, halleluja, die Bybel verklaar, hy sê die Here ken die wat in hom behoort. Aan wie behoort jy vanaand, moeder? Aan wie behoort jy vanaand, vader? Vriend, luisteraar, jong man, jong dogter. Aan wie behoort jy vanaand? U wat hierdie woord vanaand kan hoor, u wat my stem kan hoor, aan wie behoort jy vanaand? Halleluja. Ek wil vanaand vir u sê, ek wil u waarsku vanaand, halleluja. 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 Het my ander dag bemoedig. Hy sê, "You can't go to heaven on a rocking chair." Halleluja, jy kan nie hemel toe gaan. Halleluja, speel, speel nie. Jy kan nie hemel toe gaan vanaand by Jesus. Gaan nie vanaand, halleluja. As jy, halleluja, nie aan hom behoort vanaand nie. Halleluja, die Bybel sê, as jou naam nie geskryf is in die boek van die lewe, dan sal jy die ewigheid nie. Halleluja, dan sal jy die hemel nie kan maak nie. Halleluja, is jou naam ook al daar in die bladsy geskrywe, vra die lieddigter. Halleluja, met Jesus as middelaar is jou naam in die boek van die lewe geskrywe. Wie se merk loop jy mee rond? Halleluja. Ek is klaar. Bekeer jou vanaand, sodat jy die merk van die Here op jou voorhoof vanaand kan kry. Bekeer jou vanaand, moeder. Kom na Jesus toe vanaand. Halleluja. Halleluja. Die man met die inkpot staan gereed. Halleluja. Die man met die inkpot, halleluja, staan gereed om vanaand die merk op jou voorhoof te sit. Halleluja. Luister, maak seker dat die merk op jou voorhoof vanaand. Maak seker, halleluja, die merk wat jy op jou voorhoof het, is die merk van die Here. Want halleluja, Satan het ook 'n merk vanaand. Halleluja, die 666. Prys die naam van die Here. Is die merk van die bees, is die merk van die duiwel. Halleluja. En almal wat sy merk dra, behoort aan hom vanaand. Halleluja. Jy sê, "Maar ek het nie 'n merk nie." Halleluja. Terwyl jy die Bybel doen, terwyl jy sonde doen, terwyl jy die ongeregtigheid lewe, halleluja, loop jy met die merk van Satan rond. Halleluja. Luister, halleluja. Daar is 'n manier vanaand om jou merk wat jy op jou voorhoof het te kan verander. Daar is 'n manier vanaand hoe die Here vanaand die merk van Satan kan afhaal en sy merk op jou plaas vanaand. Is wanneer jy sê, "Vader, ek kom na U, ek verlaat Satan en ek bekeer my tot U vanaand," dan verwyder die Here die merk en hy sit sy merk op jou voorhoof vanaand. En wanneer jy tot sterfte kom, of wanneer jou lewensdraad geknip word, en jy die merk van die Here op jou voorhoof, dan kan jy vanaand, dan kan die Here ook sê, "Kom in, my geliefde seun, my geliefde dogter, in wie ek vanaand 'n welbehae het." Prys die naam van die Here. Wie se merk dra jy op jou voorhoof vanaand? Halleluja, jy sal hom nie opmerk met die vleesesoog nie. Met die blote oog sal jy hom nie kan sien nie. Halleluja. Maar vanaand is daar merk op jou voorhoof, afhangend wie se merk dit is vanaand. Is dit die merk van die Here of is dit die merk van die vyand vanaand? Is dit die merk van die duiwel? Julle wat nog besig is met die duiwel se werke, julle wat Satan dien vanaand, jy mag nie daai merk sien nie, maar daai merk is op jou voorhoof vanaand. God wil vanaand daai merk afhaal. God wil vanaand daai merk wegneem. Hy wil sy merk op jou sit vanaand. Halleluja. Mag die Here Sy woord tot ons harte seën. Mag die Here vanaand vir ons genadig wees. Mag ons sy genade skenk. Halleluja. Prys sy naam. Ons hoof is gebuig. Vader, dankie. Dankie Here dat U met ons op so 'n harde manier kon praat het vanaand. Dank aan die woord wat vanaand sê, die woord van die Here is 'n tweesnydende swaard. Dit sny deur murg en deur been en deur gewrigte. 'n Tweesnydende swaard beteken dit sny al twee kante. So Here, toe met die volk praat, het U met my gepraat. Wie se merk dra ek vanaand? Here, halleluja, aan wie behoort ek vanaand? Wie is my Vader? Wie is my Pa vanaand? As ek vanaand my oë moet toemaak, Here, waar gaan ek Solly vanaand my oë oopmaak? Gaan dit in die paradys wees? Gaan dit by die boesem van Vader Abraham wees? Of gaan dit in die put van die hel wees? Wie se merk dra ek? Want dit is die merk, Here, wat vir my gaan sê waar ek behoort. Is die merk wat my gaan vat waar ek behoort. Soos die spreekwoord sê, soort soek soort. Here, hulle wat die merk van die duiwel het, gaan na die duiwel. Hulle wat die merk van die Here het, gaan na die Here. Abba Vader, 5 maande sê die woord, moet daar gepynig word. Here, niemand gaan dood nie. Die Bybel sê, en ons sal soek na die dood, maar die dood sal van ons af wegvlug. Help ons vanaand, Here. Skenk aan ons genade. Gee ons, Here, halleluja, genade, Here, in ons lewe. Here, dat ons die besluite sal maak wat ons moet maak. Die regte besluite sal maak, Here. Here Jesus, vir nou, Here Jesus, halleluja. As ons in die wêreld is, as ons die dinge van die wêreld doen, as ons die wêreld volg, as ons die vlees tevrede stel, dan behoort ons aan die duiwel. Maar Here, help ons, verander ons se lewe. Here, help ons vanaand, my God, wil ons nie gaan nie. Here, die Bybel waarsku ons, hy sê die hel is gemaak nie vir die mens nie, maar vir die duiwel en sy engele. Help ons, skenk ons genade, klein en groot, ons het U nodig. Die Bybel sê, en ek het die troon van die Here gesien, en klein en groot het voor die oordeelstroon van die Here gestaan. En elkeen het antwoord gegee vir sy eie lewe. My gebed vanaand, Here, is niemand te klein om die Here te dien nie. Is niemand te groot om die Here te dien nie. Is niemand te jonk om die Here te dien nie. Daar's niemand te oud om die Here te dien nie. Niemand te sleg om die Here te dien nie. Niemand, Here, te goed om die Here te dien nie. Bybel sê as ons sonde soos skarlaken, die Here sal dit was soos sneeu. Al is dit so rooi soos purper, U sal dit maak soos wol. U, ons almal is skuldig aan die woord. Ons almal is skuldig, Here, aan die waarskuwing van die Here vanaand. Help ons, skenk aan ons genade en help ons, Here, om haastig te kom na U toe. Help ons om haastig die regte besluite te maak om U aan te neem as ons persoonlike saligmaker. Ons het U nodig meer dan altyd. Vra dit in Jesus naam. Amen en amen.